En raai waaroor gaan vandag se avontuur. Dis reg, nuwe jaar. Dit voel vir Vera of sy nog steeds droom. Oom Johan en tannie Elsabie woon in 'n regte, egte huis sonder kinders. Sy's nou die enigste kind in die huis en dit voel vir Vera baie snaaks. Sy's gewoond aan die kinderhuis waar hulle 12 kinders in een huis is met tannie Barbara, die huismoeder, en haar man, oom Ben, die huisvader. Daar word almal eners behandel en dis vir Vera heerlik om so bederf te word deur oom Johan en tannie Elsabie. Tannie Elsabie het vir haar die pragtigste kleertjies gekoop wat sy self kon uitsoek in die winkel. Sy kon die nuutheid daaraan ruik en wou nie ophou ruik aan die klere nie. Tannie Elsabie het trane in haar oë gekry, toe sy dit nie weer gedoen nie, net toe sy alleen was in die mooi kamer waarin sy geslaap het. Daar kon sy aan die kleertjies ruik totdat die reuk deel was van haar. Sy kan haarself verkyk aan die kamer met die valletjies gordyne en deken wat van dieselfde pink materiaal gemaak is. Dan was daar op die bed 'n teddybeer wat amper groter as sy self is. Kersfees was ongelooflik. Oom Johan het die oggend voor Kersfees 'n groot boom by die eetkamer ingedra en toe sy en tannie Elsabie dit versier met die pragtigste gekleurde balle, liggies en engeltjies. Dit was so mooi. Tannie Elsabie het die geskenke onder die boom kom pak en Vera het haar naam ook daar gesien. Sy was so opgewonde dat sy amper nie kon wag tot Kersfees nie. Sy wou net die hele tyd huppel en sing. Ou Kersaand het sy, oom Johan en tannie Elsabie kersliedjies gesing. Stille nag, heilige nag. Die heiland is gebore en nog baie ander wat sy nie geken het nie. Dan het sy maar net stil gesit en luister hoe mooi die nuwe oom en tannie dit sing. Oom Johan het die Bybel uitgehaal om vir hulle die kersboodskap van Jesus se geboorte te lees. Vera het vir hom gevra of sy maar die klein Bybeltjie kan gaan haal, dan lees hy vir hulle daaruit. Sy het die mooi gedeelte al gehoor, maar alles was so nuut dat dit vir haar gevoel het asof sy dit vir die eerste keer hoor. Miskien is dit maar net mooier in die klein Bybeltjie, het sy gedink. Die week het so vinnig verbygegaan dat sy amper nie kan glo dat dit die volgende dag al nuwe jaar is nie. Hulle het geswem in die swembad, weer inkopies gaan doen en toe het sy saam met tannie Elsabie en oom Johan na 'n opvoering gaan kyk. En as jy so droomverlore sit, tannie Elsabie kom sit langs haar op die bed. Verlang jy na jou maatjies by die kinderhuis? Dis vir haar so lekker dat iemand so mooi met haar praat dat haar oogies vol traantjies skiet. Tannie Elsabie sit haar arm om haar skouertjies. As jy ongelukkig is by ons, moet jy net sê, Veraatjie, wil jy liewer teruggaan? Vera skud haar kop dat sy amper van die bed afval. Sy sit haar arms om tannie Elsabie se nek. Ek is baie lief vir tannie en oom Johan, dis baie lekker hier by julle. Nou hoekom dan die traantjies? Verlang jy na tannie Barbara en oom Ben? Wil tannie Elsabie weet. Vera vee met haar handjie oor haar oogies. Die traantjies is sommer stout. Hulle verlang bietjie, maar nie ek nie. Tannie Elsabie lag en druk haar styf teen haar bors vas. Ek en oom Johan het net so lief vir jou geword. Ek wou nog altyd graag 'n dogtertjie soos jy gehad het, een met sulke mooi blou oogies en lang blonde haartjies. Vera draai haar vingertjies om een krul wat oor haar skouers hang. Tannie Elsabie borsel haar hare sodat dit oor haar skouer hang en maak dan 'n bietjie hare bo op haar kop vas, dat dit nie in haar oogies hang nie. Sy kan lank vir haarself in die groot spieël staan en kyk. Sy het nooit geweet dat sy so mooi kan lyk nie. Onthou net dat ek jou gereeld na die kinderhuis toe sal vat om daar te gaan kuier. Ek weet dit aan die Barbara en oom Ben, die enigste ouers is wat jy ken, en die ander kinders voel vir jou soos boeties en sissies. Vera sit net stil na tannie Elsabie en kyk. Sy weet nie wat om te antwoord nie. Dit is soos wat tannie Elsabie sê, maar sy wil daarom baie graag hier by haar en oom Johan bly in hulle mooi huis en baie liefde. Tannie Elsabie gaan staan voor haar hangkas. Kom wys my watter rokkie jy vanaand na die middernagdiens toe wil aantrek. Vera se gesiggie is die ene verbasing, want sy verstaan nie mooi wat die middernagdiens is nie. Is dit nie môre nuwe jaar nie? Gaan julle dans by die middernag? Ek is nog te klein om te dans. Die groot meisies in die kinderhuis sê altyd, as hulle uit die kinderhuis is, gaan hulle nuwe jaar deur dans.
Tannie Elsiebie maak die hangkas se deur toe en kom sit weer langs Vera. Toe ek en oom Johan getroud is, het ons vir Jesus gevra om die kaptein van ons huweliksbootjie te wees. Daarom gaan ons vanaand vir Jesus vra om hierdie nuwe jaar saam met ons in te gaan en om dankie te sê vir al die seëninge van die ou jaar. Hoekom is dit nuwe jaar, Tannie Elsiebie? Wil Vera weet. Tannie Elsiebie vat haar handjie in hare en wryf saggies daaroor. Ons lewe hier op aarde is in jare ingedeel. Elkeen van ons het 'n verjaarsdag waarop ons elke jaar 1 jaar ouer word. Sy vee oor Vera se haartjies. Oom Johan is 'n ouditeur. Dit is iemand wat ander mense help om hulle boeke op datum te kry. Die einde van Februarie maand, dan is dit die einde van die boekjaar. Dan moet almal hulle boeke afsluit en met 'n nuwe jaar begin. Wanneer die boeke afgesluit is, dan kyk die eienaar hoeveel wins hy gemaak het. Wins is geld wat oor is na alles betaal is en die skades afgetrek word. Is dit sommer dan die Elsiebie? Vra Vera. Vera is 'n slim dogtertjie en het al baie gesit en kyk hoe die groter kinders hulle huiswerk doen. Ja my poppie, dit is somme en dis ook wat ons aan die einde van die jaar doen. Ons kyk terug na die jaar en sien dan hoe goed Jesus vir ons was. Partymaal het ons geld verloor of was ons siek. Maar wanneer ons die boeke afsluit, dan sien ons dat die seëninge ver meer is as wat ons verloor het. Gee daardie mooi Bybeltjie van jou, dan lees dan nie vir jou uit Job 42. Vera byt haar lippie vas. Tannie, dis nie my Bybeltjie nie. Dis Karusin wat sy vir Kersfees gekry het. Sy het dit op haar bed vergeet toe sy saam met al die ander mense gegaan het. Ek het dit toe sommer net saamgebring. Het Karo dit nou verloor en het ek dit gewen? Tannie Elsiebie skud haar kop. Nee, Vera, 'n mens kan nie sommer net iemand anders se besittings jou eie maak nie. Ons gaan die Bybeltjie vir Tannie Barbara by die kinderhuis gee en dan kan sy dit weer vir Karo gee. Ek gaan by die boekwinkel vir jou jou eie Bybeltjie koop. Vera vee met haar handjie oor die Bybeltjie. Maar kan ek dit maar vanaand saamneem kerk toe, Tannie? Tannie Elsiebie glimlag mooi vir Vera. Ek het 'n plan. Vat jy maar hierdie een vir jou, dan sal ek vir Karo 'n ander een gaan koop. Vera spring op en gooi haar armpies om Tannie Elsiebie se nek. Dankie Tannie, dankie. Hierdie Bybeltjie het vir Tannie na my toe gebring en vir oom Johan. Maar lees nou eers vir my van daardie oom Job. Tannie Elsiebie lag lekker. Ag, jy's 'n oulike meisietjie. Job het baie swaar gekry. Sy vrou en kinders is dood en hy het sy plaas en vee en alles verloor.
om die ou jaar agter te laat en met dankbaarheid die nuwe een tegemoet te gaan. So is dit vandag vir my die einde van 'n kinderlose lewe. Nou het ek my eie klein dogtertjie vir wie ek lief kan wees, beskerm en kan vertroetel. Maar nou moet jy eers 'n bietjie slaap, anders gaan jy nooit die middernagdiens haal nie. Vera sit groot oog in die kerk en luister na die boodskap. Die dominee lees so mooi uit Markus 10 vers 15. Voorwaar, ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Dan preek hy verder en sê: Niemand van ons kan die toekoms insien nie en die Here wil ook nie hê dat ons die toekoms moet weet nie. Al wat hy van ons vra is dat ons sy hand moet vashou sodat hy ons die onbekende toekoms kan inlei en bewaar. Dat ons soos 'n kindjie op hom moet vertrou dat hy die beste vir ons weet en wil hê. Toe dit 12:00 is, maatjies, slaan die kerkklok en so ook al die ander kerke in. Die treine blaas hulle fluite en klappers word oral geskiet. Dit is nuwe jaar. En sy kyk na oom Johan en tannie Elsabie en dan maak sy haar oogies toe om vir Jesus dankie te sê dat hy so goed was vir haar om vir haar 'n nuwe papie en mamie te gee. Sy loop tussen oom Johan en tannie Elsabie toe hulle na buite gaan. Almal is vrolik en wens mekaar 'n voorspoedige nuwe jaar toe. Sy voel so gelukkig toe oom Johan vir vriende van hulle sê sy is hulle dogtertjie. Carmi stap by die bank waar Vera hulle gesit het verby en sien die mooi klein Bybeltjie daar lê. Sy wys dit vir haar ma. Kyk mamma, iemand het die Bybeltjie hier vergeet. Is dit nie te pragtig nie? Tannie Koenzel, Carmi se ma, tel dit op en gee dit vir haar. Kom ons hou dit by ons totdat die kerkkantoor weer oop is na die vakansie, dan sal mamma dit vir die tannie daar gee. Carmi druk die Bybeltjie tussen haar handjies vas. Sy is 'n pragtige dogtertjie van 10 jaar met lang swart haartjies. Sy voel sommer opgewonde dat die Bybeltjie so rukkie by haar kan wees. Toe hulle buite kom en sy al die vuurwerke sien wat oral geskiet word, gryp sy haar mamma se hand. Mamma, kom ons gaan asseblief gou huis toe. Wollie is vreeslik bang as die klapper so skiet. Net nou hardloop hy homself weer stikkend teen die omheining soos verlede jaar. Pappa hoor dit ook en dan raak hulle sommer haastig. Hy maak verskoning by die mense met wie hy gesels. Hulle groet so ver as wat hulle loop en klim vinnig in die motor. Toe hulle by die huis kom, maak pappa vinnig die hek oop en roep na Wollie. Carmi hardloop agterna en roep ook. Hulle tuin het groot ligte en hulle kan mooi sien. Dan kry Carmi hom agter een van die groot potplante waar hy ingekruip het. Sy tel hom op en dra hom die huis binne. Mamma sit sy mandjie voor Carmi se bed neer. Carmi, trek gou jou slaapklere aan en hou dan jou handjie by Wollie se koppie. Hy bewe so groot as wat hy is. Dis nou een ding van nuwe jaar waarvan mamma niks hou nie. Die arme honde kan die geraas nie hanteer nie. Hulle oortjies kan baie beter as ons in hoor. En hoor nie hoe hard klink dit in ons ore. Los maar jou bedliggie aan. Nadat sy vir pappa en mamma nag gesê het, klim sy in die bed. Sy vat die klein Bybeltjie en wys dit vir Wollie. Kyk net hier, Wollie. Sien jy hierdie mooi Bybeltjie? Ek gaan vir jou 'n teksie lees wat ons in die Sondagskool geleer het. Ek weet al hoe om dit op te soek. Psalm 37 vers 3 en 4. Vertrou op die Here en doen wat goed is en verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Wat is jou begeertes, Wollie? Dat die mense se klappers moet opraak. Wollie lek Carmi se handjie asof hy elke woord verstaan wat sy nonnetjie sê. Sy sit haar handjie op sy kop en voel hoe hy rustiger asemhaal. Ai, dink Carmi. Sy wil tog vir liewe Jesus vra om klappers te laat verdwyn. Maatjies vra vir mamma en pappa om vir jou Psalm 37 vers 3 en 4 in jou eie Bybeltjie te lees en vertrou op die Here om jou handjie nooit te los in die nuwe jaar nie. Kom ons maak die oogies toe, vou die handjies dan bid ons saam. Dankie liewe Jesus dat ons nie bang hoef te wees vir die nuwe jaar nie. Hou ons asseblief styf vas sodat geen onheil ons tref nie. Amen.